besig en ons weet ons vader dinge met eerlijkheid waarin het ons laat met gesaad voor geloof en as jy dit gemis het, dan kan jy gerus maar op YouTube en vandag praat ons oor die soeke na die lewende brug. Nou ons gaan die Bybel uitlees uit 1 Petrus 1 vers 3 tot 5. Nou sê hy daarso: Geseend is die God en Vader van ons Heer Jesus Christus, wat na sy grote barmhartigheid ons die wedergeboorte geskenk het tot 'n lewende hoop deur die opstanding van Jesus Christus uit die dode, sodat ons 'n onverganklike en onbesmette en onwerklike erfenis, onverweerlike erfenis kan verkry, wat in die hemele bewaar is vir ons, wat in die krag van God bewaar word, deur die geloof tot saligheid wat gereed is om geopenbaar te word in die laaste tyd, tot sover. Nou sê hy daarso, in vers 3, praat Petrus vir ons, van dat ons 'n lewende hoop moet hê. Met ander woorde, dit moet iets wees wat lewendig en werksaam in ons lewens moet wees. Nou, ek het daarso op vir jou op die bord daarso, as ons kyk na die toestand, kyk 'n bietjie vanmôre na die toestand in jou lewe. Toestand in die wêreld, toestand in Suid-Afrika. En so kan ek 'n klomp opnoem, omstandighede, op 'n skaal van 1 tot 10. Waar sal jy vanmôre jou plaas met hoop? Wees baie eerlik. Dink 'n bietjie aan jou verhoudings. Dink aan jou geldsaake. Dink aan jou gesondheid. Op 'n skaal van 1 tot 10, waar sit jy vanmôre? Nou, Romeine 12 vers 12, hy sê Paulus, hy sê, dat hoop vir ons vreugde moet bring in ons lewens. En dan kom die Hebreërs skrywer, en dan sê hy, op verskillende plekke in die boek van Hebreërs, en jy kan dit daar gelees, ek kan ook vir al die tekste, ek het al die tekste nageslaan, maar dit is so hele klomp, maar al die tekste vertel hierdie story van dat hoop vir ons 'n anker moet wees. Dit moet iets standvastig in ons lewens bring. En dan die woordeboek, en ek het dit nogals op Google gaan haal, hoor, sê vir ons dat hoop is 'n onsekere verwagting dat 'n bepaalde gewenste gebeurtenis sal plaasvind. Daar is twee teenoorgesteldes vir hoop. Wanhoop, as die kans op die gewenste gebeurtenis skaal lyk. Of vrees, as die onsekere verwagting 'n ongewenste gebeurtenis betref. Met valse hoop is die verwagting geheel en al op fantasie gebaseer, of op 'n gebeurtenis met 'n weglaatbare kans om waar te word. Hoop kan passief, soos 'n wens, of aktief wees. Dit is baie belangrik, daai hoop. In die laaste geval word die kans op gewenste gebeurtenis deur persoonlike inspanning vergroot. Vergelyk dit byvoorbeeld met 'n gevangene wat voortdurend aan sy ontsnapping werk. Daarteenoor kan die gevangene passief aanvaar dat hy nooit vry sal kom nie, maar met 'n wens dat die dag wel sal aanbreek. En dan sê hulle, dit is nogals baie insiggewend. Vir die Christene is hoop naas geloof en liefde een van die drie Christelike deugde waarmee ons nou juist in hierdie reeks besig is. Maar ek wil vanmôre net by 'n paar punte, so 3 punte stilstaan oor hoop. En die eerste punt wat ek met jou wil praat vanmôre is dat hoop het 'n krag. En wat is die krag? Nou, hoop is dieselfde vir die gees as wat
asemhaal, suurstof vir die liggaam is. Sonder hoop kan die gees nie gevoed word nie. Dis hoop skep 'n energie in ons gees. Dit laat jou aanbeweeg in die lewe. Hoop bemagtig jou. Het jy al agtergekom dat mense wat 'n verskil maak waar ook al hulle kom is hoopvolle mense. Hulle sê, ek het nou nie self gelees nie, maar dat Nelson Mandela in die boek van Walk to Freedom naskryf en sê dat toe sy kleindogter gekom het met daaraan en hy haar sien, toe gee hy vir haar die naam van hoop. Wat sê hy, het hy gehoop dat hy vrygelaat sal word. Mense wat hoop het, is mense wat 'n ander prentjie het van die toekoms. So met ander woorde, wat die Bybel vir ons dan nou jy sê is hierso, dat as ons mense van die Bybel is, en ons mense is van geloof, dat ons gelowig is, moet ons mense wees met 'n ander prentjie, met 'n ander toekoms. So ons hele menswees moet anders gefokus wees. Met ander woorde, ons moet ander insigte hê. Ons moet 'n ander bron hê van waaruit ons leef as die res van die wêreld. Hoopvolle mense het die geloof dat 'n nuwe toekoms moontlik is. Kan ek dit weer vir jou sê? Mense, hoopvolle mense, het die geloof, en ek het dit nogals daar onderstreep, dat 'n nuwe toekoms moontlik is. So as jy vanmôre hierso sit, en daar's nie hoop vir jou nie, dit lyk maar nie vir jou lekker nie, as jy 'n hoopvolle mens is, het jy 'n toekoms, wat moontlik is. En ek wil gou iets vir jou wys hierso. En ek sê vanmôre dat hoop is visie. Met ander woorde, het altyd iets nuuts wat voor jou is, want waar God is, is altyd iets nuuts. Want hy is 'n bron, 'n onuitputbare bron. So daar's altyd iets nuuts. Vir wanneer jy 'n visie het, is daar altyd iets nuuts. Plus geloof. En geloof is dan juist daai ding van om te sê dat alles is moontlik. Al lyk dinge onmoontlik. Alles is moontlik. Al sê mense vir jou, jy kan nie. Al is die omstandighede hoe. Geloof sê, dit is moontlik. Plus aksie. Jy kan nie geloof hê, jy kan nie wens hê, maar as jy nie in beweging kom nie, as jy nie daar energie in gaan sit nie, gaan daar niks gebeur nie. So al daai twee, wens, geloof en aksie, bring vir my hoop. Dis laat hoop, laat my opstaan in die oggend om te aan te kan gaan. Hoop maak dat ek kan veg vir my huwelik as my huwelik nie meer so lekker lyk nie. Hoop maak dat ek iets nie sal aanpak wat dalk onmoontlik lyk sodat ek iets ergens in die lewe kan kom. Maar as ons realisties wil wees, het hoop ook seer. Elkeen van julle wat vanmôre hierso sit, het op een of ander tyd met die see van hoop te doen gehad. Een pastoor vertel, Steve, vanaf van die Transvaal af, hy sê, Baptist pastoor, hy vertel, hy sê, hoe 'n paartjie eendag na hom toe kom, 'n jong paartjie,
En hierdie paartjie sê toe vir hom, maar ons kan nie swanger raak nie. Maar ons wil graag swanger raak. En hoe hy vertel hoe hy vir hulle hoop gee om swanger te kan raak. En na klomp besoeke aan die ginekoloog en al die ding, word die vroukie toe swanger. Maar in die proses van swangerskap toe kontak die ginekoloog haar en sê van, dis 'n ware storie, hoor. En die ginekoloog sê van, luister, daar is soveel komplikasies het by betrokke, dat hy sal aanbeveel, dat hulle die swangerskap maar moet staak. En so gaan hulle weer terug na Trevor toe en sê vir hom, dit is die situasie. En hy sê, nee, kom ons hoop. Kom ons vertrou op iets beter. En so het hulle toe die, nie die swangerskap beëindig nie, maar wel toe aangegaan. En daar is hierdie babietjie gebore, prachtige babietjie. En hy is bly en alles hoor dat hulle deurgedruk het met die swangerskap. Maar, na 'n paar dae, toe sterf die babietjie. Wanneer my menslike hoop verpletter word op die realiteite van wanneer my menslike hoop verpletter word op die rotse van die realiteite van my lewe, moet ek op 'n plek kom waar ek 'n keuse moet maak, hoe nou mooi, of ek 'n slagoffer van hopeloosheid gaan wees, of gaan ek my hopeloosheid, wat my as mens so maklik kan aftrek, gaan vat en plaas in die hoop van God. Want jy sien, ons as mense is faalbaar, ons as mense het seer, ons as mense word so maklik hopeloos, want ons is mens. En daarom moet ons op 'n plek kom, waar ons hoop in God insit. Klink so klisjé, maar dit is dit, dit is wat werk, dit is hoe dit gedoen moet word. Wat my hoop is hopeloos, maar God se hoop is hoopvol. En daarop kom ons by die derde punt, dat daar krag van hoop is. Daar's iets wat maak dat hierdie hoop 'n energie in my losmaak, wat ek kan aanbeweeg. Want al lyk die land hopeloos, al sê mense vir my, daar's nie meer hoop nie, al doen mense dat dit alles ten gronde gaan, is daar krag in my wat hoop bring in my lewe, want dit is nie die krag en die energie van die wêreld en mense rondom my nie, maar die krag wat God in my sit. En hierdie krag is die krag van die belofte van God. En wat is dit? Is hierdie storie van hoop, is dit, dat ons altyd moet onthou, God het gewen. Hy is die wenner. As ek nou meer teologies moet sit, dan sal ek het so iets sê, dat God in Jesus Christus, wat hy begin het, sal hy volbring. Met ander woorde, wat hy begin het, daar die hoopvolle story, dat selfs alles wat gemaak is, in Christus Jesus vernuwe sal wees. En dit is die story van hoop. In ander woorde, in sy opstanding vanmôre is daar vir my en vir jou hoop. Die Bybel gaan daar so ver en eindig in Openbaring met hierdie story. Die story van hoop is dat Jesus Christus 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde vir ons gaan skep. En hierdie belofte van hoop gee vir my die energie om aan te kan gaan. So, want wanneer die mense se energie opraak, wanneer my energie opraak in die lewe,
omdat daar nie meer vir my werk is nie, omdat daar nie meer kos is op my tafel nie, omdat die dokter doodsvonnis oor my lewe uitgespreek het, omdat mense vir my sê, jy sal nergens in die lewe kom nie, omdat wat ook al het mag wees, is daar nie die energie van die negativiteit wat my gaan aanbeweeg in die lewe nie. Maar die energie van die hoop, omdat daar belofte in God is, en sy belofte, sê die Bybel, is ja en amen. En omdat het ja en amen is, bring dit daar energie, en het bring my in ritme, julle hoor, ek praat baie oor ritme, en het bring my in die ritme, wat God daar vir my gestel het. So is ek 'n hoopvolle mens? Nee, ek is nie 'n hoopvolle mens nie, want die hoop wat ek vir myself het, is nie goed nie. Maar is ek 'n hoopvolle mens in God? Ja, ek is 'n hoopvolle mens in God, want alles wat ek doen in sy naam, sal so gewees. Maar die probleem met ons wil alles uit onsself uit doen. En dan raak ons energie en ons kragte en al die bonde en alles wat ek genoem het op. En dan sê ons, maar waar is jy, Here? Maar kom, ek het nie vir jou, die Here was nooit daar nie. Want jy het hom nooit deel gemaak van jou storie van hoop nie. Hy was daar aan een kant, het laat my dink aan die prentjie van Jesus, wat aan die buitenkant staan by die deur en hy klop. En het jy al gekyk, en daar is een skildery gemaak daar oor. Gekyk maar daar so, het jy opgelet, daar is nie, waar Jesus staan en klop by die deur, is daar nie een handvatsel nie. Maar wel een handvatsel in die binnenkant. Dis, as ek een hoopvolle mens moet wees, moet ek die deur van God moet oopmaak, sodat hy in my stoei van hoop kan inkom. En dit is wat Paulus sê, daar is drie goed wat vir die Christen bly staan, en dit is, het ons gepraat oor geloof, die tweede een is hoop. Dis wat my maak, dat ek kan aangaan, al val die hele wereld in mekaar. Want die stooie belofte van hoop is maak dat ek kan gaan. So ek wil afsluit vanmorgen. Op een skaal van 1 tot 10, waar is jy met hoop? Ja, ek wil jou vanmorgen uitnooi. Jy vanmorgen sê, ek herken, ek was hopeloos, want my hoop was in ander goed gesit, in plaas van God. Wil ek in die story van Godse hoop inkom vanmorgen. En ek wil jou uitnooi om saam met my te staan. En te sê, Here, ek wil een hoopvolle mens met een ander toekomst, met ander inzichte in die wereld. En wil jy nie saam met my staan nie? Here, baie dankie. Al lyk dinge vir ons as mense hoopeloos. In die story van Godse hoop. Is daar vir ons een toekomst? Is daar vir ons een visie? Is daar vir ons beloftes? Ek wil bid vir oggend, Here, dat die Heilige Gees dit aan ons sal bekend maak, sodat ons mense van hoop sal wees, waar ons beweeg dat ons die hoop sal bring na die wereld toe. Dalk in my eie lewe is ek hopeloos. Op 'n skaal van 1 tot 10, het ek my baie laag gesit vanmorgen. Maar in die hoop van God, kan ek 'n 10 hê. En ek wil bid vir oggend, dat God se hoop, ons hoop sal word. En ek dank U daarvoor, in Jesus naam. Amen.